voorkeur met haar gevierde vrienden. Haar onderneming in die Langkloofvallei is 'n merkbare teenwoordigheid in die nasionale mark. Elise van Greenen loop nou al 'n lang pad met haar kwartels. Sy het 16 jaar gelede begin met slegs 200 eiers. Vandag het sy 6000 kwartels en hulle lê elk gemiddeld 1 eier per dag. Die eiers is uiters kwesbaar. Baie arbeidsintensief. Die eiertjies word opgetel met die hand omdat die voeltjies vry rondloop en dan word dit geneem na die fabriek waar ook die eiertjies geskil word en ingemaak word. So alles is per hand. Die onderneming bied werk aan 10 mense wat kan toeneem naarmate die aanvraag vir die lekkernye groei. Ek werk by Kraaltje al 14 jaar. Die werk wat ek op die Kraaltje doen, ek lê eiers in. En as lê die eiers in vir baie winkels. Die onderneming voorsien ook spesialis restaurante van kwartelvleis. Later.